En sy het dit net gemaak met haar telefoonoproep wat ons betyds is om te gesels. Hallo Gerda, sit gerus. Hoe gaan dit vanoggend? Baie goed, dankie en self. Nee, baie goed, dankie. Ek sien daar is 3 sekondes vir die liedjie oor. Dan besluit ek, gaan ek gou nog 'n liedjie speel want dan gaan ons tyd baie min wees of gaan ons maar gou kyk of Gerda klaar maak. En toe maak sy klaar en sy sê, "Hier, gaan dit goed, sy is besig." Ek hardloop rond. Dis ongelooflik. Ek begin my foon oopmaak en begin ek van bo af WhatsApps te lees, dan trek ek al in die helfte. Dan is al weer 100 bo. Dit gaan wild. Maar ek is eerder besig as wat ek niks rond lê en niks doen nie. Nee, absoluut. Ek sê saam met En jou. ek sien baie dankie vir die koffie. Ja, nee, kyk, ek raak nou goed hiermee. Hoor, voorberei. Koffie staan klaar daar, klaar vir jou gegooi. Dankie AMS Rentals vir daai lekker masjien. Waardeer dit. So geniet jou. Daai is die koffie chocolate. Geniet hom. Gerda, ek wil eers begin. Ek weet nie of jy wil iets praat van Ramaphosa en die Pala saak, wie iets wil sê oor dit vandag gisterand nie. Kyk, dit was, almal het gedink hy gaan bedank en goed, 'n persoon het my ook gisterand gevra wat dink ek daarvan. Sê ek wel, in die eerste plek, dink my opinie is dat hy nie gaan bedank nie. Dit sal nie goed wees vir die ANC voor die plaaslike verkiesing nie, want hulle is al reeds in die moeilikheid en as hy nog gaan bedank, dan is hulle in elk geval, wie gaan hom replace? Rather the devil you know than the devil you don't. Ja. So, ja, maar dit was ter verwagte, hy moes maar 'n statement gemaak het. So, maar ek dink van my kant af, daar sal seker nou weer 'n ondersoekspan aangestel word of weer 'n nuwe komitee en geondersoek word tot en met 2029. So, hulle het 'n manier om hierdie goed uit te trek. Ja. Maar ja, ons het dit verwag dat hy net sal speech en sê nee, hy bedank nie. So, hy kon dit net sowel in 'n e-pos gesê het. Die verkiesing hierdie jaar dink ek gaan die verandering wees. Ek dink daar's soveel mense wat dit absoluut keelvol is vir hierdie swak dienslewering en die korrupsie. Ek meen, daar kom gereeld, elke dag kom 'n nuwe korrupsie van die ANC uit. Dan hoor jy weer dit het gebeur. En die ou kry salaris al vir 3 jaar en hy werk nie. Daar's regtig elke dag iets nuuts, maar ek dink die algemene inwoner in Suid-Afrika is nou regtig keelvol. Ja, nee, die tyd vir verandering is hier en daardie verandering kan net teweeggebring word deur die mense wat by die stembusse uitkom. En as ek sê mense, dan beteken ek elke liewe Suid-Afrikaner moet sy stem uitbring. Hierdie verkiesing is die verkiesing wat jy uit jou bed uit moet opstaan, in 'n ry moet gaan staan en jou kruisie gaan trek en onthou daar is ook tyd vir spesiale stemme, so persone wat voor die tyd werk, vrouens wat swanger is, daai tyd en weet ons wat nie kan lank staan nie, doen aansoek vir 'n spesiale stem. Ons ou mense, ons senior mense doen aansoek vir 'n spesiale stem. Wat ons gewoonlik doen is ons as die senior mense se huis gaan ons na die OVK toe en ons vra vir hulle kan die hele te huis dan nou nie aansoek doen vir 'n spesiale stem nie, dan kom die OVK na hulle en dan stem hulle 'n dag voor die tyd. So daar is maniere om jou tegemoet te kom indien jy vasbrand of 'n probleem het en of jy's eenvoudig net te oud om by daardie stembus uit te kom. So dis baie belangrik en ek wil 'n groot beroep maak op al ons mense. Maak gebruik van hierdie spesiale stem. Ons sal vir julle laat weet. Gewoonlik is die spesiale stem na die laaste registrasie naweek wat moontlik in Augustus gaan plaasvind. So ons kyk na so September maand se kant wat die spesiale stemme dan sal uitgebring word. Ons kantoor soos altyd sal help. As jy nou al jou naam wil opkom sit, ons het 'n groepie wat ons dit al reeds doen, so wanneer die tyd nader kom sal ons vir julle laat weet. Kom maak 'n draai. Maar asseblief, as jy een ding reg doen hierdie jaar, as jy een goeie daad wil doen hierdie jaar, neem verantwoordelikheid en kom sit jou stem neer waar jy ook om wil stem. Verkieslik by die groenspan, maar kom bring net jou stem uit. Dit bring my by 'n onderwerp wat ek dink ons tyd bietjie miskien vandag, maar volgende week bietjie moet oor praat. Is juist daai stem want mense redeneer partykeer vreemd. Hulle sê ons moet almal eerder vir daai party stem want hulle het 'n groter kans, hulle is groter miskien. Ons moet 'n bietjie duidelikheid oor dit gee volgende week want ons tyd is bietjie min vandag en ek neem aan is iets so 'n bietjie verduideliking gaan nodig hê. Ja, dit is want ons moet verduidelik oor 'n wijkraadslid en dan ook jou proporsionele stem. Want baie van hulle sê maak almal groen of maak almal blou, maar min wetende dat jou PR stem die ouetjies is wat regtig werk en dan gaan sit jy hom by 'n ander span, maar ja, kom ons gaan praat daaroor. Ek dink is 'n baie goeie topik en ek sal 'n bietjie meer voorberei dan nou volgende week kom ten opsigte van dit. So Piet stuur vir my min goeie nuus, gewoonlik, en hy het vir my weer slegte nuus gestuur was dit gister of laasweek van die load reduction wat gaan inkom. Wat gebeur daar?
Load reduction is nie 'n nuwe ding nie. Eskom het dit geïmplementeer al baie lank al terug in ons ander gebiede rondom ons. Maar ons is genoodsaak, en as ek sê ons, praat ek van Mfoleni, is genoodsaak om die areas wat gevoed word, die berugte town substation, om in load reduction in te gaan. Omrede daar nog net een transformer is, en dis nou koud en dit raak winter, hy kan nie die las dra vir daardie areas nie. So wanneer daar 'n area in die aand is wat baie krag trek, dan sit hulle hom af, sodat die ander areas kan krag hê. En so roteer hy dan nou. En ek kan nie 'n skedule gee nie, want hulle gaan nie vir ons 'n skedule gee nie, want op daardie oomblik besluit Mfoleni, okay, ons gaan vanaand load reduction doen, hierdie area sal afgaan. Maar ons het ook voorheen gesê, so 2 of 3 weke terug, dat hulle is besig om die bestaande transformer wat alreeds daar staan, reg te kry, geprep te kry. Hy is getoets, drade is op, kabels is reg, en ons wag net dat hulle hom moet opkoppel op die nuwe, saam met die nuwe transformer, sodat die lading kan verlig. En ek het ook baie duidelik gesê, ek kan nie sê wanneer dit gaan gebeur nie, maar ek sal 'n plan en 'n punt daarvan maak om uit te vind wanneer dit gaan gebeur, want dit is nou baie meer brood nodig as tevore, want dit sal dan nou ook die load reduction dan nou verminder. Wanneer tree die wintertariewe in werking? 1 Junie. So dis nou einde van hierdie maand. Ja, 1 Junie. Dan en dan kom dit weer af na die tyd. 1 September. Dis dit. Ja, onthou jy 3 verhogings in 'n jaar. So wanneer jy ek het nou verkeerd, kom ek hou dit reg. Jou eerste verhoging van die jaar, hierdie jaar, is 1 Junie, want dan sit die verhoogde tarief van die vorige jaar. Dan keur hulle dan Mfoleni, dan die nuwe tariewe vir die volgende finansiële jaar dan nou goed, wat van toepassing is 1 Julie. Okay. En dan, dis jou wintertarief, en dan gaan jy om 1 September is jou somertarief. So jy gaan tentatief 1 Junie gaan jy in jou wintertarief in, van die vorige jaar se wintertarief, 1 Julie gaan jy op die verhoogde wintertarief, en 1 September die verhoogde somertarief. Dit raak dit hoog. Ja, maar onthou nou, dis net jou elektrisiteit wat daardie 3 verhogings kry. Jou water bly dieselfde, behalwe op 1 Julie verhoog hy, en jou erfbelasting verhoog dan nou 1 Julie. So dis net jou elektrisiteit wat dan nou daai 3 verhogings nou het. Ons het so 4 minute oor. Kom ons loop net gou vinnig na die WhatsApp areas. Iemand vra môre vir Gerda, wat gaan aan met die krag in die CW areas elke dag man? Ek moes dit vra af en aan. Wat gebeur daar by die CW areas? Ons kry baie navrae oor dit. Wel, ek weet daar was gister baie groot probleem gewees, die CW 1, 2 en 3 areas, hulle was baie lank af, en dan ek kan nie sê of dit load reduction was en of dit overloading was nie, want op hierdie stadium kan kontrol ook nie, ek dink hulle is te bang om vir my ook 'n antwoord te gee, want hulle weet ek sit dit dadelik uit. So hulle bly so 'n bietjie stil. Maar ek is nou op pad na kontrolroom hierna, so ek behoort 'n tentatiewe duidelike antwoord te gee oor hoekom ons nou op hierdie stadium so sonder krag sit. So dan moet jy ook maar soos net terug te gaan by die load reduction toe is maar amper soos beerdkrag amper. Moet jy maar voorbereid wees dat dit kan wees, veral nou soos die winter nader kom en terwyl 'n ander substasie wat sit die transformer nog nie in is nie. Ja. Gaan nou nog probleme wees voorbereid. 'n Ander ding wat ek sien hierso verklaar iemand ook, ek gaan vinnig lees. Hulle sê dankie Gerda wat julle doen, jy en jou span. Graag net noem as daar iemand die stop kan verf by 2 is in Ravel en Beethovenstraat by die amper berig oor die R57 en ook by Red Door Eiendomme se hoek. Ja, daai hoek daar het jy gesien in Beethoven. Daar's nou 'n gat daar aan die linkerkant. Daar's 'n paar stopstrate wat die borde af is en daar's nie meer geverf nie, maar ek neem aan daar gaan nie nou veel gedoen word aan dit nie. O nee, daar kan dalk, dis minstens verkiesingstyd. Net vir ons aanstuur die presiese plekke waar dit is en dan kan ons dit deurgee. Asseblief. Okay. So ja, jy sê nog 'n paar probleme. Iemand sê hoekom is Parklands woonstelle af al vir 2 dae? Parklande is oorkant van Herbal hoor as ek dit reg het. Ja, ek weet. Ja, ek probeer vir myself uit te kry. Ek sal uitvind. Ek moet vir jou sê ek het nie so klagte ontvang van Parklande nie. Ek het ook nie op ons groepe gesien van Parklande nie. Ek weet nie of die persoon op ons groep is nie. Stuur net vir ons of vir my ten minste dat ek net kan opvolg daarom. Enige ander probleme wat uitstaan vir ons klas? Ons altyd probleme in Mfoleni. Dit gaan net oor 'n graad van hoe ver en hoe hoog ons weet dat elektrisiteit altyd eerste is. Water is ook 'n probleem. Dit gaan goed met ons water leaks. Ons het in totaal al vir beide 2 groepe al amper 200 klagtes ontvang
en uit die 200 is daar omtrent 30 al reggemaak. Okay, so dit help om aan te sluit Ja, by dit groepe. is wat bietjie stadig, maar eventually gaan dit gebeur. Ja. So stadig maar seker. Dis so te sê waarvan ons tyd het vandag net sien en laas enetjie iemand praat van die pad by Dick Fourie stadion. Ek het gesien op die stadion hulle was hy toe vir padwerke. Die mense moet verstaan dat dit 'n provinsiale pad is, daardie kruising, daardie gedeelte. Hy kom so saam met ons in en Mfuleni is nie heeltemal alleen verantwoordelik daarvoor nie. Ek weet daar is planne van besighede wat beplan om daardie stuk pad reg te maak. Ek is nou nie deel van daardie besprekings nie. So ek gaan nie heeltemal weet wanneer dit kan gebeur nie, maar niks keer my om te gaan vra wanneer dit sal gebeur nie. Dankie Gerda. Piet laat weet hierso, hy sê Parkland is 'n sub. ELM is working on the mini sub in Longfellow Street. So hulle is tans besig daar. Kom ons hoop Parklande het julle binnekort weer krag en dan sê man lekker lelike gate oorkant Malherbe Laerskool teen die woonstelle. Ja, ek het gesien daar is ons ek moet sê ek en Nicoline het met daardie projek begin en besighede het ingespring en self begin help, so baie dankie daarvoor. En beplanning gaan nog steeds voort met daardie gate, maar ja, dit is asof jy maak 'n sif reg. So jy maak aan die een kant en dan net langs en maak kom maar nog 'n gat dan so wat daai hele stuk pad en moet net opgelig word en 'n nuwe pad moet gebou word. Ja. Dis eintlik wat daar en dan is eintlik 'n paar van daai paaie nê wat eintlik heeltemal oorgedoen moet word. 'n paar van daai paaie, ja. Gerda, baie dankie vir jou kuier vandag, baie sterkte en dan praat ek jy volgende week Dinsdag. Ja. Ek het net een ons pensionaars moet kennis neem dat ons nou begin met ons aansoeke vir die 2026-27 finansiële jaar vir hulle afslag op hulle op die erfbelasting. Ja. So die ouetjies wat dit alreeds het, kan nou al na ons kantoor toe kom. Ons kan nou al die vormpies invul en dan kan ons dit invat en enige nuwe aansoeke as jy nou oor van verlede jaar tot nou 70 geword het, ook kom in. Ons gaan hulle net in die eerste week in Junie ingee sodat ons kan kyk dat jy dit alreeds Julie al kry, so dan kry jy 'n volle 12 maande. So ons pensionaarsse neem kennis, kom maak by ons 'n draai. Ons het koffie, maar ons het nie beskuit nie. Ons sal beskuit kry. Bring beskuit saam. Ons is reg. So ja, asseblief kom so gou as moontlik sodat ons vir julle daardie verligting kan gee. Goed, Gerda, baie dankie en mooi dag vir jou verder. Lekker Dinsdag. Ja, baie dankie. Ons hoop dit gaan mooi verder uitdraai. Ons hoop so 'n rustiger ene.